Baie welkom by Elgapie. Die klein gemeente met die groot groot hart. Daai hart wat groot genoeg is vir jou. Vandag praat ons weer oor hoe oorleef ek die vallei. En ek lees hierdie week 'n stukkie raak wat 'n Engelsman geskryf het. Net my so diep getref en so diep laat dink oor hiersou. Like a rowing bird. We enter the future backwards and always see of die dinge wat verbygaan. En my vraag is, sien ek en jy nog die toekoms? Is ons nog op daai plek waar die toekoms en dit wat kom vir ons so mooi is dat ons nie net agteruit in die toekoms in soos my ouma gesê het, indoons nie. Is nie waar nie dat ons as mense so lief om te sit op die skoot van gemak. Gemak en gemak sone is daai plek wat ons wat ons tyds maak. En ek gaan vandag met jou praat uit die gemaklikste besalme in die hele Bybel, die besalme wat ons lees by begrafnisse. Die besalme wat ons troos as ons hartseer is. Die besalme wat ons lees as ons opgewonde is. En jy het reg geraai, Psalm 23. Maar ek gaan hierdie besalme nie toelaat om met ਉਸ te kommunikeer nie. Ek wil vandag hê jy moet toelaat dat Psalm 23 met jou gesels. Want jy gaan iets hoor. Jy gaan vandag iets leer wat jy nog nooit in jou lewe raak gesien het oor jou toekoms en die plek waar jy nou is nie. Kom ons lees dit saam. Vers 1 sê: Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neer lê in groen weivelde en na waters waar is is lê hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade weë, sal ek geen onheil vrees nie. Ons tema vandag is hoe oorleef ek die vallei. Want u is met my. U stok en u staf, dit vertroos my. Hy berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. Hy maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lente van dae. En ons hoor die woorde. Maar my vraag vandag is sien ons die prentjie? sien nou Dawid was 'n skilder gewees. Hoe sou hy hierdie Psalm geskilder het? Ek het hierdie week bietjie gaan kyk in die woordesboek, watse ding is 'n vallei? En die woordesboek sê 'n vallei is die laagste punt tussen twee berge. En ek besef toe as 'n kunstenaar Psalm 23 moes verf as Dawid hom moes skryf met 'n kwas in sy hand. Dan sou hy waarskynlik hier op die regterkant 'n groot berg geteken het. En dan aan die linkerkant sou hy nog 'n groter berg geteken het. En in die middel sou hy die lelikste donkerste verwe wat hy in sy pot gehad het en 'n die dieptiek diep vallei daarmee gefarw. Daai vallei van doodsangs. En die naam van die berg glo ek En dis die naam wat ek vandag vir hierdie berg op die regterkant die eerste berg wil gee. En dit is die berg van net genoeg. Dis daai berg wat ek en jy op bly en waar ons voel I am content. Dan die berg, die groter berg op die linkerkant, wil ek vandag die berg van visie noem. Daai word dit net nog gelees dat die toekoms is soos wanneer ons by roeibootjie agteruit in die toekoms in roei. Baieker gaan ons die toekoms in, maar ons sien dit nie. In hierdie berg in die oorkant is die berg van visie. Met die donker donker vallei in die middel. Nou hoe lyk hierdie eerste berg? Die berg van net net genoeg. Hoor wat sê vers 1. Hy sê die Here is my herder. <coughs> Niks sal my ontbreek nie. Maar anderswoorde, hierdie berg van net genoeg, is daai berg waar ons sê niksal my ontbreek nie. Dis daai berg waar ons sê my behoeftes is ontmoet en ek sit agteroor want ek is tevrede waak is. Pablo Picasso het eendag gesê I'd like to live as a poor man with lots en lot of money. En sanie, ietsie waar in dit nie. Dat baie keer moet ek en jy so hard beklei om vrede te maak met ons omstandighede. Dat ons onsself oortuig dat hierdie berg van net net genoeg is die regte weg. En ons sê ons vir onsself, ek hou van hierdie berg waarop ek lewe. Ek is tevrede hier waar ek nou is. En eendag op hierdie berg loop ek en ek loop 'n man raak met 'n gestreepte jas aan. En daai man se naam is Josef. En dink bietjie aan die lewe van Josef. Josef was ook daai man wat gesê het ek het 11 broers. Maar my pa het gesê ek is sy favourite, hy het vir my hierdie mooi gestreepte jas gegee. En hierdie man wat ek raakloop vertel my van sy 11 broers en hoe hy die favourite was. Sy pa se gunsteling seun. <coughs> hy het gesê: "Niemand het 'n jas soos ek nie." Nie elkeen van ons en ek weet jy dink dit al klaar. Jy dink dit al klaar George, ek weet waartoe jy gaan, want hierdie Josef waarvan jy praat. Dit is na hom en sy visie is daar ook 'n diep vallei. Hy het sy net pet gegooi en hy's verkoop aan 'n vreemdeling. En hy beland in die tronk. En hy het op al daai plekke beland behalwe dit wat hy gevoel het die Here aan hom beloof het. Nou hoor wat sê vers 2 van hierdie psalme. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lê my heen. Jy sien, hy psalm sê ek is op hierdie eerste berg, is ek nie net tevrede nie. Maar ek is gemaklik ook. Ek lê op groen weivelde en alles gaan goed met my. Hy het ons gesê julle aan die begin ons as mense is so lief daarvoor om op die skoot van Gemmaak te gaan sit. Kom ons lees verder. Vers 3 sê hy verkoek my siel. Met ander woorde, Dawid verf nie net gemak in hierdie Psalm nie. Hy veg ook selfvertroue. My verkoop my siel, hy maak my siel sterk op hierdie berg. I'm the man. Want die Here is my herder. Hier het ek innerlike vrede en ek is tevrede. Op hierdie berg leef ek met 'n lied in my hart. Tot een oggend. Een oggend word jy wakker. Jy kyk op en jy sien iets raak wat jy vir die eerste keer in jou lewe sien. Jy kan nie glo dat jy dit altyd gemis het nie. En dit is daai groot berg aan die ander kant van die vallei wat ons noem die berg van visie. 'n Ander woord vir visie is die perfekte groot wil van die Here vir my. Skielik kyk ek na daai berg. En jy sien, daar's groener weivelde as op jou eie berg. Daar is stiller water, wegerstrome. 'n Berg om te begeer. En in jou hart is daar 'n stil stemmetjie wat sê, en jy glo dis die Here wat dit vir jou sê. sien jy daai berg? Dis wat ek eintlik vir jou wil Ek weet jy's tevrede hier waar jy is, maar daai berg van visie, dit is my groot plan vir jou. Jy kyk af en skielik sien jy hier gras wat vir jou so groen en so mooi was op jou eerste berg, is skielik nie meer so groen nie. Skielik is dit brein, dis Vrystaat gras teenoor Natal gras. <toss> Skies tog in die volgende oggend. Pak jy jou tasse. Jy begin teen jou berg afsuiker na die vallei toe. En stadig maar seker, soos wat jy laer en laer gaan, verander die hele landskap om jou. Tot besteradium kyk jy so om jou en jy besef die ervaring wat ek het by Omaai is nie dieselfde ervaring as wat ek hier bo op my berg by die groen weivelde gehad het nie. Jy besef dring tot jou neer. Hier waar ek nou is, gaan my lewe nooit weer dieselfde wees nie. Want jy's onder in die vallei van doodskade weer. En is dit nie waar nie dat ek en jy het op 'n stadium gesit op die berg, dan het daar dinge gebeur, die lewe het gekom en gegaan en skielik kom ons agter Ons sit in die vallei van doodskade weer. En hier kom ons by vers 4. Sommige vroeg in hierdie Psalm en hy sê: "Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade weer." The fear the night het verander in moeilikheid. Die goud waaraan jy gewoond was om jou het verander 'n keule vol modder waarin jou voete vaszit. En hierdie vallei noem ons vandag die vallei van tekort, die vallei van te min. En dis in hierdie vallei van te min, in hierdie vallei van tekort. Hierdie vallei wat jou getref het toe jy wou gaan na 'n beter plek. Toe. Dis daar word dit voel asof tyd stil staan. Het jy dit al vir jou gevoel as weer 'n moeilikheid is en jy bid vir uitkomste en dit is asof tyd stil staan. Jy bid vir voorsiening. En asof tyd stil staan want jy voel daar gebeur niks nie. En tyd staan vir jou partykeer so lank stil dat jy nie eens meer kan onthou hoe daai berg van visie lyk nie. Jy kan nie eens meer onthou dat daar meer strome was in groter geleenthede nie. Want jy sien dat die modderkeile om jou en moeilikheid verander in donker. Want dis die vallei van doodskade weer. En ek en jy weet donker bring vrees. Onthou jy toe ons nog klein kindertjies was, hoe bang was ons vir die donker? Dis in ons natuur, dis in ons DNA dat donker tye tye van vrees is. En die groot vraag wat ons vandag wil vra en ek dink dis die die middelste vraag van hierdie woord is wat gebeur in die vallei van doodskade weer. Want jy vra vir jouself, hoe het ek hier beland? Ek wou gaan na 'n beter plek en skielik is ek hier in 'n donker plek. <coughs> Skies tog voor ek aangaan wil ek vir jou tussenaakies iets sê. Dis nie jou skuld dat jy sit op 'n donker plek nie. Want dis die ding wat ek en jy baie keer heel eers te doen ons ons gee onsself die skuld. Ons kry onsself jammer oor ons is waar ons is. Maar weet jy wat? Dis hier in 'n vallei van doodskade weer, want daar een ding waarvoor jy al jou hele lewe bid gebeur jou lewe begin om te verander. Jy sien in die vallei van doodskade weer waar jou verhouding met die Here begin verander. Baie keer bid ons bo op die eerste berg dat ons verhouding met die Here sal verdiep. Dan beland ons in die vallei van doodskade weer en dan vir die eerste keer vir ander opsperspektief en als om ons raak anders. Hoor wat sê die psalmdigter? Hy sê ek sal geen onheil vrees nie. Want U is met my. U stok en U staf die vertroos my. Hoorie wat gebeur het in die psalm? Vroeg in die begin het hy gepraat van hy. Hy is my herder. En skielik raak hy Dit is 'n baie belangrike ding wat in die vallei gebeur want jy sien in die vallei praat ons nie meer van hom nie ons leer om met hom te praat op die berg het ons getuig van die Here en van sy goedheid en van sy grootheid maar onder in die vallei in die donker leer ons vir die eerste keer om nie van hom te praat nie maar met hom en hier in die donkerte verander godsdienst na afwode julle wat 'n tydjie al luister na my sal weet die definisie vir godsdienst is ek probeer iets om 'n god tevrede te stel en ek wy my lewe om gunste wen by 'n god terwyl ek dit nie hoef te doen nie want Jesus sê dat hy reeds vir my bereik en eerste keer in die donkerte vir ander jou godsdienst na 'n vreude. En dan in in die vallei in die donkerte vra ons baie keer en vir 'n party van ons die eerste keer in ons lewe die vraag: Hoekom is ek hierso? Jy sien, jy's hier in die vallei want jy's op pad na die berg van visie toe. David sê nie ek gaan in die vallei in nie. Hy sê nie psalm ek gaan deur die vallei. En dis baie belangrik in beteken ek gaan nie bly en kan, kamp op staan deur beteken ek spot iewers heen. En as jy vandag voel jy's in die vallei. Jy's in die stikdonker in plaas van goud is daar net modder om jou. Wil ek vandag vir jou sê. Die vallei is nie jou bestemming nie. Dis net die ERPad en jy moet dit weet. Want hy op die eerste berg was Gemaak die wagwoord geweest. In die vallei verander die skoot van Gemaak na die volgende woorde: "U stok en u staf, die vertrou is my." Vir die eerste keer in die vallei leer ons die wee van die koninkry. Op die berg was die wil van die Here vir ons belangrik. Dis hoekom ons hart gehinker het na die berg van visie toe. Maar nie vanlei raak die weë van die Here belangrik. Want jy sien, die wil is ook belangrik want dit vat ons iewers heen. Maar die weë is die hoe, die hart, die wese van hoe die Here optree. Dit is hoe my pa iets sou doen. En ons leer in die donker. Die weë van die Here Sommige van ons is maande in die vallei. Ander van ons is sit jare daar. En dan is daar die van ons wat al dekades onder in die vallei is. Jy het al tent opgeslaan, jou karavaan uitgepak onder in daai vallei en vir jou is hierdie woord vandag 'n aansporing om vir jou te sê gaan deur die vallei. Jy hoort nie in die vallei nie. Maar Jy weet in my preke is daar altyd iewers 'n maar. Wat gebeur op die berg van visie? Wat gebeur wanneer ons deur daai vallei gaan? Na die berg van visie toe. Vers 5 sê: U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie en my beker loop oor. Nou het jy geweet Hy het die hele tyd geweet jy sal aan die kant uitkom. Dis hoekom hy die tafel vir jou voor in die tyd voorberei het. En daai tafel wat voorberei is, behoort vir jou vandag te sê as jy moedeloos in die vallei sit dat die Vader weet jy sal deurkom. Ek weet jy glo dalk jy sal nie deurkom nie. Maar die Vader is aan daai kant besig om vir jou 'n tafel voor te berei. Hy glo in jou. En hy weet hy sal hier kom. Voordat ek verder gaan, <coughs> skies tog na die berg van visie toe. Wil ek vandag net vir jou sê in die maand van September maand gaan ons praat oor wat doen ek in die vallei? Moenie daar te bly nie. Die van julle wat kamp opgeslaan het, die van julle wat voel ek is al jare of dekades in hierdie vallei. In September maand gaan ons die hele maand daaroor praat oor hoe werk Die dinamika ne reëls van die koninkryk, want wanneer ek die reëls van die koninkryk nie verstaan nie, gaan ek nie verstaan hoe om uit hierdie vallei uit te kom nie. Ek is terug. Hy berei die tafel, want hy het die heeltyd geweet jy sal dit maak. En skielik is hier die nuwe boek. Die berg, berg van visie is 'n berg, is 'n plek wat vir jou voorberei is. 'n Berg en 'n plek custom made vir wie jy is. Vir jou roeping, vir jou talente, vir jou sterkpunte. Dit is daai plek waar jy nie meer hoef te probeer om suksesvol te wees nie. Dis daai plek waar sukses natuurlik kom. Dis op daai berg waar jy jou doel genontdek. Maar nou ek en jy weet dat wanneer ons nie ons doel ontdek nie Ons was op die plek waar die lewe nie vir ons sin maak nie en die lewe nie meer 'n vreugde is nie. Ons is terug by die man met die jas met die baie strepe, Josef. Jy sien, dis op die Ryberg, die Tweede Berg, na die dal van doodskade weer, na die tronk, na Putifars so vrou wat hom vals beskuldig het, na die put waar sy broers hom vir dood agtergelaat het nodig dit alles. Het hy gekom by die plek waar hy sy mooi jas veruil het, vir 'n kroon, waar hy sy staf waarmee hy skape opgepas het, verruil het vir die septer van gesag en 'n nasie moet luister na hom. En ek en jy is baie keer so op daai plek waar ons sê ek wens ek het die gesag gehad dat die omstandighede om my vir my kan luister. Maar Daal was 'n vallei. En net soos Josef is daar 'n berg, 'n vallei en 'n berg. En net soos Josef is ons baie keer op hierdie berg van gemaak, die berg waar ons die mooi jas ontvang het by ons pa en ons weet ons is sy gunsteling kinders. Maar dan kom die lewe. Nou pad na die plan wat hy vir ons het, gaan ons deur hierdie vallei. En ons voel die lewe is verby. Ek is useless. Dinge maak nie meer sin nie. En baie mense bly op die berg van gemak want hulle is eenvoudig nie dapper genoeg om die donker vallei aan te pak nie. En hulle sal vir die res van hulle lewe leef op die berg van net net genoeg. My vraag wat ek vandag vir jou wil vra, is jy tevrede met net net genoeg? Of is jy vandag saam met my gereed om te sê ek weet daar's 'n vallei met daai berg, daai berg van visie. Dis nie mooi berg. Dis 'n berg en daar's 'n stem in my wat vir myself sê ek hoor dit in daai berg. En ek wil vandag saam met jou bid dat die Here vir jou die krag sal gee om nie te bly by net net genoeg nie, maar ook om die kamp op te slaan in die diep donker vallei. Maar om te weet, daar wag 'n tafel vir jou by die tweede berg. Daai berg waar jy jou doel gaan ontdek, daai berg was 'n sukses vir jou natuurlik gaan kom want dit is 'n plek custom made net vir jou. Kom ons bid saam. Vader, as ons vandag na U toe kom, wil ons U eer. Dat U ons so liefhet. Dat U gun ons die gemak von net net genoeg. U gee vir ons soos vir Josef die jas en u sê, "Dis my gunsteling kind hier." Maar Vader, u het ons ook lief genoeg om saam met ons deur die dal van doodskade weer te gaan sodat ons kan uitkom by die berg van visie. En ons bid dat u ons elkeen se hart sal voorberei vir September maand. Vader, dat u en hierdie lente maand ons sal wys hoe om uit die vallei uit te kom na die tafel. En waar ons gaan sit, saam met u gaan aansit en ons vyandige aan toe kyk. Hoe wen in ons hande lyk. En ons eer dit daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Gaan hierdie week in met 'n verwagting. Kyk hierdie week af na die gras onder jou en kyk hoe groen is die gras op die berg van visie, want in jou is daar 'n roepstem en die Here wil vandag vir jou sê jy sopas soont. Die van julle wat graag wil beleen ons bediening sodat hierdie woord kan uitdra op wye en syte en 'n verskil in ons land kan maak. Onder in die beskrywing van hierdie video is ons bank details. Seën ons sodat ons weer ander kan seën. Lekker week vir jou. Geniet elke oomblik. Jy verdien dit.